Goeienaand, vrienden, baie welkom bij die aand geleentheid waar ons net stil raak voor die Here en om luister, wonderlik om ook saam te dink oor dit wat ons al deur die eeuwe heen belei. Ons is by Sondag 7 van die Heidelbergse Katekese, sien uit om dit saam met julle te deurdink, maar net voor het 'n klompie afkondigings, laat ek sommer begin met goeie nuus, baie goeie nuus. Frans en Judith Kalmfer het nog een klein babiekie bij een van ons ouderlinge en sy vroukie Judith en dis klein Nina. Ons sê vir hulle baie geluk, ons weet is maar Robert tye om een nieuwe babiekie in te hê, maar baie sterkte en baie geluk en mag sy vir julle een klomp vreugde bring. So ons sê vir hulle baie geluk. Ander regtige goeie nuus is dat ons een klompie mense het wat verjaar hierdie week, Tineke Harris, Maries Boesenkool, Pieter Willem Elers, Daan Geldnys, Mary Ann Burger verjaar op hierdie eindste dag, so geluk vir hulle. En dan Ria Straals, Ria word 75 dinsdag, en dan Valerie Swart, en die Valerie word 87 woensdag, so baie geluk vir hierdie mense, mag het 'n dag en 'n jaar wees, want die Here net vir jou meer van hom kom leer, meer van sy genade kom wys, so baie geluk vir julle. En dan ons ander goeie nuus, ons belangrike dinge wat ons net met julle wil deel. Ons het die afgelope week weer 50 kospakkies in Diepsloot versprei met mense uit die gemeente se bydra, Randburg Cross Culture Church, hele kombinasie van mense wat hiervoor bydra, maar baie dankie en ons is opgewonde. Dit is ongeveer R250 vir so 'n kospakkie. So baie dankie vir almal wat bygedra het, ook in besonder vir Dr. Quena en sy span lidmate daar. Julle sal op die foto sien hoe hulle werk om dit bymekaar te maak. Ook Hanlie wat baie hard werk van ons kant af, Hanlie van der Spoel, so baie dankie vir julle. Ons is dan ook opgewonde dat ons donderdag aand weer dink aan die goeie nuus van Jesus se hemelvaart. Dis nou donderdag wat kom. So 6:00 kan julle inskakel vir ons oordenking rondom hemelvaart, die wonderlike waarheid daarvan. Ons sal eersdags daarby kom in ons katechismus ook, wat dit vir ons beteken. En dan twee ander dinge, ons is steeds dankbaar vir die wonderlike terugvoer wat ons kry oor ons online bediening, en ons is regtig besig om te dink, ook ons is 'n groepie wat besig om saam te dink oor hoe kan ons dit uitbrei en uitbou, selfs na hierdie virus tydperk en die grendel tydperk. So dankie vir die positiewe terugvoer, maar ook en besonder dankie vir die mense wat positief krities is en wat vir ons goeie raad gee. Ek het al 'n paar gesprekke gehad wat my baie gehelp het. Ons is nog steeds in die groei, nie volmaak nie, niemand van ons is hiervoor toegerus en opgelei nie, so ons nooi julle asseblief uit om aan te hou met ons praat hieroor en hierdeur, en dat ons saam die dinge kan beter maak. So hou hierdie spasie dop vir die groei in, gee asseblief terugvoer. En dan maar net weer 'n laaste uitnodiging, en dit is onder goeie nuus, is dit 'n uitdaging. Ons weet mense kry swaarder, ons weet ons gaan deur moeilike tye, en daar is al van julle wat dalk deur regtig uitdagende tye gaan, maar hier is die goeie nuus. Ons het telefone en ons het WhatsApp en ons kan by mekaar uitkom. Ons het wonderlike fasiliteite om met mekaar te praat. So as jy in besonder met een van ons predikante wil kontak maak, moenie huiwer om te bel of 'n e-pos te stuur nie. Ons reël 'n Zoom of 'n Skype of 'n wat ook al vergaderingkie en 'n ontmoeting, en dit werk eintlik bo verwagting goed. Maar kontak ook asseblief jou wijksleier, jou ouderling. Kom ons leef regtig met mekaar meer. Die goeie nuus is dat ons nie in isolasie hoef te wees nie, selfs al is ons geïsoleer, maar dat ons by mekaar kan uitkom. En dis wonderlik. So ons is daarvoor baie dankbaar. Dis dit wat die afkondigings betref. Kom ons loof die Here saam met mekaar. Kom ons sing op hierdie Sondag aand saam met mekaar tot lof en tot eer van die Here. Ons gaan 3 liedere saam met mekaar sing. Volg asseblief daar op jou skerm saam met ons. Die eerste een is Liedboek 207. Dis eer aan die Vader wat alles gemaak het. Kom ons loof en ons eer en ons prys hierdie Vader, hierdie ewige God en Here. Ons sing 2 verse van hom saam. 2 verse van eer aan God, vers 1 en vers 3. Thank you.
Eer aan die Vader wat alles gemaakt het. Eer aan die Seun, ons verlosser en vriend. Eer aan die Gees wat ons lei in die waarheid. Aan God drie enig ons lof en ons lief. Eer aan God, die Heer van alle Heere. Bidend, gee ons die geloof en vertrouwe om die kinders te wees. En in hierdie lied sing ons twee verse van hierdie bekende lied. Praat ek mense engele tale, maar is nie uit liefde nie. En die hart hiervan is uiteindelik geloof en hoop en liefde. Maar geloof sonder regte vertrouwe wat oorgaan in liefdesdade is eintlik leeg en niks. Dis wat hierdie lied sê. So kom ons aanbid die Here met dit saam. Wees stil en weet, ek is die Heer, ek spreek en wind en golwe bedaar. Baie mooi, mooi lied. So, kom ons raak regtig stil, voordat ons ook ons afhankelijkheid van die Heere verklaar. Kom sê vir ons, hy is die Heere met die vier verse van liedboek 519.
Luister, as ons afhanklikheid van die Here verklaar met hierdie woorde wat ons nou ook gaan saam sing uit Psalm 9. Sê saam waar het sê almal, dis ons wotum, hulle wat die naam ken, sal op u vertrou, omdat u die wat u soek nie verlaat nie, o Heer. En elkeen wat dit vasthou in hulle harte, kom sê die Here die volgende aan die gemeente van God in Randburg, wat hy vir hom in Christus Jesus afgesonder het en geroep het om aan hom te behoort, verder aan almal waar hulle ook al mag wees, wat die naam aanroep van Jesus Christus, hulle Here en ons Here, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. En dit kom na ons toe deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here met Psalm 9, ons gaan vers 1, vers 7 en vers 8 saam met mekaar sing. Van ganse harte, Heer, die wonders groot maak en die eer. Ek sing omdat ek in u bly is, aan wie my lofsang toegewy is. Die hart van al wat u bely, sal in u naam stand vastig bly. Kom ons bid saam met mekaar. As ons voordat ons saam met mekaar na die Here se woord luister, kom ons bly so sit en dan roep ons die Here se naam aan. Dankie Here dat ons u kan loof, prys, eer, aanbid op hierdie manier. Dankie dat ons ons afhanklikheid van u kan verklaar, dat ons u lof kan besing. Dat u ons groet antwoord ontvang altyd met die seën. Ons is biddend afhanklik van u. Ook nou waar ons met die oop Bybel voor ons gaan sit, luister na geloof wat Petrus sê oor geloof en as ons gaan dink oor wat ons bely, so 'n samevatting van wat geloof is in die Bybel, asseblief help ons om te hoor. Help ons om te glo, werk geloof deur hierdie evangelie woord in ons harte. Sodat ons inderdaad u kan baag. Ons kan nie, as ons nie glo nie, kan ons u nie ken nie, kan ons nie in 'n verhouding met u leef nie. So kom werk hierdie geloof in ons harte deur u woord. Dit is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Ons is wat ons belydenis betref by Sondag 7 van die Heidelbergse Katekismus. En die fokus daar is nou op geloof in die tweede deel van die katekismus wat gaan oor ons verlossing en hierdie gaan regtig oor hoe gryp ek vas aan hierdie verlossing? Hoe word ek word dit regtig myne? En ons gaan daardeur saam dink. Kom ons lees in net eers. Ons het nou gebid en gevra vir die Here om ons te lei. Kom ons lees sy woord. Ons het 'n paar gedeeltes uit Petrus. Ons is besig in die oggend met Petrus, so en is wonderlik om te sien hoe dit aansluit. So ek gaan vir ons lees vers 3 tot vers 9 en dan weer van vers 17 tot by 21 van hoofstuk 1 van die boek Petrus. So jy kan jou Bybel daar saam met my oopmaak. En kyk na daai vers en op 'n paar verse fokus. So hier kom dit. Petrus skryf aan God die Vader van ons Here Jesus, kom al die lof toe en sy groot ontferminge het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. En omdat julle glo, word julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds
gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Verheug julle hieroor, selfs al is het nodig dat julle kort tydjie bedroef gemaak word deur allerhande beproewing, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud, goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Hom het julle lief, al het julle hom nie gesien nie, deur in hom te glo, al sien julle hom nie nou nie, het julle reeds deel aan die saligheid wat die einddoel van julle geloof is. En dit vervul julle met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. Is een van die verse waarna ons van kyk, hierdie vers 8 en 9, wat ons nou net gelees het, nee. Ons het deel aan hom. En dan vanaf vers 17, lees ons verder, van dieselfde hoofstuk. Aangesien hulle hom as vader aanroep, wat oor elke mens onpartydig, volgens sy dade oordeel, lewe dan in eerbied vir hom gedurende die tyd van julle vreemdelingskap in die wêreld. Julle weet toch dat julle nie met verganklike middele soos silwer of goud losgekoop is uit julle oorgeërfde sinnelose bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekkeloos en sonder liggaamsgebrek is. Reeds voor die skepping van die wêreld is hy hiervoor bestem, maar terwille van julle het hy eers in hierdie tyd gekom. Deur hom glo julle in God wat hom uit die dood opgewek het en aan hom heerlikheid gegee. Daarom is julle geloof en hoop op God gerig. Ek hierdie laaste vers gaan ons weer by uitkom. Deur hom, deur ons Here Jesus wat die vlekkelose lam wat doodgegaan het opgestaan het, glo julle in God wat hom uit die dood opgewek het en aan hom heerlikheid gegee. Daarom is julle geloof en hoop op God gerig. En dan luister wat bely ons. Hier is ons belydenis. Sondag 7 sê net, word alle mense dan weer deur Christus salig, soos hulle deur Adam verlore gaan? Nee, is die antwoord, maar slegs die wat deur 'n ware geloof in Christus ingelei word en in al sy weldade aanneem. Wat is 'n ware geloof? Ware geloof is nie alleen 'n vasstaande kennis waardeur ek alles wat God in sy woord aan ons geopenbaar is vir waar aanvaar, maar ook 'n vaste vertroue dat die Heilige Gees deur die evangelie in my hart werk. Namelijk, dat God nie net aan ander nie, maar ook aan my uit loutere genade, slegs op grond van die verdienste van Christus, vergeving van sondes, ewige geregtigheid en saligheid geskenk het. Wat moet 'n Christen glo? Laaste een, alles wat in die evangelie aan ons beloof word en wat in die artikels van ons algemene ongetwyfelde Christelike geloof ons in hoofsaak leer. En dan gaan ons belydenis net verder om hierdie te verduidelik. So kom ons dink saam hier deur dit wat ons bely vanuit ook hierdie teksgedeelte en die verse. Vriende, ons noem die Heidelbergse Katekismus 'n troosboek, omdat dit 'n samenvatting van die goeie nuus van die evangelie is, basies soos van die eerste tot die laaste bladsy van die Bybel na vore kom, onder die tema van troos. En nou moet ons mooi onthou, dis nie 'n ag sies tog, arme jy, moenie worry nie, alles sal alright wees, tipe troos, nie glad nie. Ons het aan die begin van die jaar vir mekaar gesê, is meer soos 'n chirurg wat jou kom troos met die slegte nuus van kanker. En wat vir jou sê, raak rustig, het gaan rof wees, jy is tot die dood toe siek, maar ek sal jou gesond maak sodat jy weer kan leef soos jy veronderstel was om te kon leef en moet leef. Ek kan hierdie dodelike gewas uitsny en die onkoloog gaan vir jou chemoterapie gee en jy gaan gesond word. Nou, ons toestand is natuurlik baie erger as fisiese kanker. Dit het ons mooi gesien in die eerste deel van die katekismus. Ons is dood in ons sonde, ons leef nie die lewe waarvoor ons gemaak is nie. Ons verdien hel, ons is geestelik nie ingestel op God soos wat ons moet wees nie. Dis baie slegte nuus. Die hoop is natuurlik ook baie groter, omdat hierdie nie soveel slegter is. Die hoop is soveel groter en sekerder. Ons het 'n chirurg, 'n onkoloog, 'n kardioloog, en hy is die drie enige, ewige, algemene, liefdevolle, heilige, genadige, alwetende God, wat in en deur Jesus mens geword het, onder ons kom woon het. Hy het in ons plek die volmaakte lewe kom leef, hy het in ons plek die verskriklike dood wat ons verdien het gesterf, hy het ons losgekoop met sy kosbare bloed om vir hom te kan lewe. Dis die hart van die hoop, dis die diep troos. En die vraag waarmee jy Sondag 7 begin is eintlik, vir wie is hierdie hoop en troos, hierdie nuwe lewe, hierdie belofte van ewige lewe, is dit vir alle mense? Dit is sekere sin, ja, maar kom ons vra dit so, kry alle mense
deel word alle mense dan weer deur Christus salig, lewendig, soos hulle deur arm verlore gegaan het. En die antwoord is nee, alle mense kry ongelukkig nie deel aan hierdie troos nie. En dit moet vir ons sin maak op 'n manier. Dink saam met my terug, wie spring die dood van die eersgeborenes vry in Egipte? Wie word verlos van God se regverdige oordeel en bevry uit slawerny? Wel net hulle wat die lammetjies geslag het en die bloed teen die deurgoesyne gesmeer het en die vleis opgeëet het. OK? En dit is so 'n eenvoudige geloofsbeeld, nê, want dis geloof is dis iets wat ek weet, hulle moes weet van hierdie ding wat hulle moes doen, die kusyne en die lammetjie, hulle moes weet, maar hulle moes ook dit vertrou, hulle moes iets daarmee gaan doen. So dit begin by kennis, geloof begin by 'n weet, kop kennis, maar ek moet weet ek siek, ek moet weet daar's 'n dokter. Maar dit kan nie stop by kennis nie, dit kan nie stop by weet nie, iewers moet ek dokter toe gaan, ek kan weet en nie gaan nie, nê, nee. Dit help my ook niks. Ek moet gaan aanmeld, dis geloof, dis 'n kop en 'n hart ding. So kom ons dink oor hierdie vier dinge, ek dink hierdie vier kerngoed wat ons belydenis vir ons kom leer vanuit die Bybel oor wat geloof is. Dis 'n redelike kop ding, dis 'n persoonlike hart ding, dis 'n wonderlike praktiese ding, en dis 'n gawe en 'n opdrag. Kop, hart, prakties, gawe en 'n opdrag. Okay, dis die vier dinge waarna ons gaan saam dink. So geloof is 'n redelike kop ding. Vriende, vir baie mense is geloof net 'n gevoel, en ek dink dis baie keer waar teen ook 'n ongelowige ateïstiese filosofie opstaan, is hierdie gevoel wat mense net sê, nê. Vir baie mense is dit net dit is iets aan die binnenkant wat ek nie kan beskryf nie, is sprong in die duister, is om jouself los te maak van enige rationele denke, sal mense sê, los te maak van die werklikheid en te spring in die onbekende in. Dit is ongelukkig die meeste mense se definisie van geloof. Nou, wat ons kan toegee sekerlik is dat dit wel 'n hartsaak is, maar in ons godsdienst is dit soveel meer. Dit is 'n dinkding, dit is 'n kopding, dit is 'n ken en weet ding. Dit is weer na die eerste paar verse uit Petrus wat ons saam gelees het. En hy skryf, God het vir ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nee, fisiese gebeure is nou het ons 'n lewende hoop op 'n onverganklike, onbesmette, onverwelke erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou is. Nou wat wil Petrus hê moet ons doen as ons hierdie verse hoor? Gaan moeilik met die mense vir wie hy skryf, nee, ons weet dit nou al, hulle kry swaar, hulle word vervolg vir hulle geloof, hulle voel waarskynlik moedeloos, en asof God ver is, en asof God van hulle vergeet het, dis hoe hulle voel, dis wat hulle voel in hulle hart, he. Petrus wil hê, hulle moet dink, julle voel nou so, omdat het swaar gaan, maar wat weet julle, onthou, dink, julle weet julle was geestelik dood, maar toe daar iets gebeur, nee, wat het gebeur, een van die grootste wonderwerke in die geskiedenis van die wêreld, Jesus het opgestaan, Ek Petrus het dit self gesien. Dink, onthou wat julle was, hoe dit was en wat die implikasies is hiervan nou. Julle was dood vir God en nou lewe julle geestelik. Julle het dit tog gebeleef, maar julle weet dit het gebeur. Julle weet Jesus het opgestaan, die dood is oorwin. Julle het nou 'n lewende hoop. Maak nie saak wat rondom julle aan gebeur het nie en hoe jy nou voel nie. Dus in ons hoop, Christen geloof, is nie in die eerste plek grond op 'n gevoel. Oh, ek dink, ek dink toch, ek voel dan moet die hemel wees, en ek hoop, ek gaan eendag hemel toe, en ek voel toch as iets soos 'n Godheid, so, en hy voel baie keer naby aan my. Nee, dis nie Christelike geloof nie. Ons geloof is grond op iets wat gebeur het. Jesus se lewe, dood en opstanding. As dit nie gebeur het nie, maak dit nie saak hoe sterk jy glo in die hemel of hoe naby jy aan God voel nie, want dan is alles opgemaak. As dit egter gebeur het, as Jesus geleef en gesterf en opgestaan het, maak dit nie saak of ek soms ver of soms naby aan God voel nie. Ek sê nie, dis nie belangrik nie, ons kom nou daarby, maar dit bepaal nie my geloof nie. Selfs my twyfel, my tye van twyfel, moet my nie gooi nie, moet my nie onkant vang nie. Soms God gaan soms ver voel, ons allemaal het, soms is daar net hierdie gedagte wat by my, ek sê hulle dood nie, maar ek kom, daar kom soms soeke gedagtes op, is daar rarig iets na die dood, is God rarig, ek seker jy kry dit ook, ek kry dit, en die Bybel sê nie, onderdruk dit en hou net aan glo nie, die Bybel sê, dink,
Het Jesus geleef? Het hy gesterf? Het hy opgestaan? Wat is die implikaties hiervan as dit wel gebeur het? Kinders, miskien een beeld vir julle, maar onthou julle The Rise of the Guardians, Jack Frost, ek hoop, dit is een ouwe fliek, maar ons het so baie van die ouwe flieks weer opgediep, nee. Maar in elk geval, wat gebeur as die kinders in hierdie fliek ophou glo in Kersvader, in die Paashaas, in die Tooth Fairy en in Jack Frost, nee? So, want dis die story, is hoe die story gaan, so, hulle Kersfees is onder bedreiging, die kinders hou op glo, en wat gebeur as hulle ophou glo? Wel, hierdie karakters verdwyn, want die kinders se geloof maak hulle werklik. Jy sien, dis hoe die wêreld dink oor geloof, en ons geloof is nie so nie, die Bybels geloof is nie so nie, dis nie, ek moet 'n gevoel kry en dan glo tot dit waarin ek glo vir my 'n werklikheid word, nie, ek maak nie God werklik deur my geloof nie, nee, God is of wie hy sê hy is in die Bybel, of hy is nie. Jesus het of opgestaan uit die dood, of hy het nie. Die Bybelse oproep is deurgaans, gaan ondersoek, gaan luister, gaan hoor, gaan deurdink dit, en ja, reageer dan, doen, vertrou my, maar dis 'n redelike vertroue, redelike godsdiens, bepeins, mediteer God se waarheid, se woord, sê Psalm 1, Romeine 12, redelike godsdiens. Petrus skryf, in ons gedeelte, deur hom glo jy in God, wat hom uit die dood opgewek het, en aan hom heerlikheid gegee het, daarom is julle geloof en hoop op God gerig. Deur hom glo jy in God. As Jesus opgestaan het uit die dood, wat iets is wat ek kan weet, en redelijk kan ondersoek, en vraag is het waar, as dit gebeur het, is daar 'n klomp implikaties om te deurdink. Dan is God regtig, dan is God persoonlik, dan kan ek die Bybel vertrou, want die Bybel getuig hiervan, Jesus hol aan uit die hele Bybel, ek kan hom ken, hy gee regtig om, want hy het gekom, hy is vol liefde, maar ook regverdig, hy haat sonde, Jesus moes sterf, maar hy is vol genade, vol ontferming vir my, hy stuur Jesus, Jesus kom gewillig, ek weet ek is nie soos hy nie, ek weet ek is selfsugtig, maar hy het my lief, hy wil my vergewe, hy wil my niet maak, hy gaan alles niet maak, sien jy, kennis, Christen geloof, kyk na wat ek sien, wat ek voel en beleef, die seer, die stikkend, ek deny dit, ek vlug nie daarvan nie, maar kyk na dit alles in die lig van wat ek weet, God het geskep, ons is sondig, Jesus het kom ingryp, hy het geleef, gelei, gesterf, ons in sy bloed skoon gewas, opgestaan uit die dood, en daarom het hy die krag om alles nie te maak, het ons met God versoen, en hy beloof, hy kom weer om ons te kom haal, en alles nie te maak, al die stikkend heel te maak, ok, geloof, weet hierdie dinge met die kop. Geloof, weet het ook met die hart. Geloof is nie net een kopding, dit is een persoonlijke hartsding. En hierdie is my gunsteling sin in ons hele belydenis. Dit sê, ware geloof is nie net een kopding nie, is nie net een vaststaande kennis, wat intellectueel sê, ja, dit is waar nie, maar is ook een vaste vertrouwe, dat God nie net aan ander nie, maar ook aan my. My. Uit loutere genade, slegs op grond van die verdienste van Christus, vergeving van sondes, ewige geregtigheid en saligheid geskenk het. Nie net vir ander nie, vir my. Vriende, ek kan nie persoonlik, ja, kom ek sê so, ek het nie 'n persoonlike dag en datum, wedergeboorte ervaring gehad nie, daar is mense wat het, maar ek het die Here leer ken, by my ouers, in my ouerhuis, die Gees het van jongs af, weet ek in my gewerk. Toch, onthou ek 'n baie spesifieke tyd in my lewe, toe hierdie waarheid, goed wat ek met my kop geweet het, deurgedring het tot in my hart. Nee, toe wat my kop was, my hart geraak het. Daai belewenis, hy het vir my sonde gesê, hy is vir my kruis toe, hy het my verlos, ek is syne. Dis my enigste troos in lewe en sterwe. Ok? En ek moet sê, behalwe vir daai persoonlike belewenis, is een van die wonderlikste belewenis ook in evangeliseringswerk, as die weet, die kennis wat ek met mense deel, die hoor en die verstaan, saam Bybel lees en deur die dinge werk, as dit skielik by iemand insink, en daai persoon besef, man, is nie net ander mense, ek is 'n sondaar, hy kom sterf om my weer naby om te bring, dis nie net vir ander nie, is vir my persoonlik. Ek onthou een van die wonderlikste dinge in my lewe, toe my dogtertjie vir my kom sê het, nou nie meer my dogtertjie nie, nee, en my meisiekind, my jong dame in ons huis vir my kom sê het, papa, ek besef, Jesus het kruis toe gekom en gesterf, nie net vir ander mense, maar vir my. Ek het altyd geweet, maar skielik
dis vir my, ek is vol sonde, ek het onnodig, hy is vir my so lief. En vriende, dis iets wat net die Gees kan doen, en ons gaan nou daarby kom, maar dit moet gebeur, inligting, kennis, word weet, met my hart, dit word vertrou, kennis moet oorgaan in vertroue. Ek kan nie die ware God vertrou sonder kennis nie. Vertroue sonder kennis, en nou praat ek nie van volmaakte kennis, van alles in die Bybel, om het van voor tot achter alles te ken nie, maar van die basisse dinge, soos wat die 12 artikels het opsom, en soos wat ons het nou gaan deurwerk in die komende weke. Vertroue sonder kennis, is wankelrige op en af geloof, wat jy maklik verloor. Die sorge en die bekommernis van hierdie lewe druk een gewone gevoel maklik dood. Ek kan nie in God glo sonder kennis van wat die Bybel oor hom sê nie. Okay? Ek kan echter een klomp kennis hê sonder hartvertroue. Kennis is nie vertroue nie. Ware geloof raak sigbaar as dit wat jy weet van God, van die goeie nuus van Jesus, jou hart op so'n manier raak, dat het 'n invloed het op jou hele lewe. Ons belydenis sê, jy word in Jesus ingelyf, jy word ingeplant deur ware geloof, soos 'n lood op 'n druiwestok. Dit wil sê, sy sap moet deur my vloei, sy gees, anders is ek nie ingeplant nie, dan moet vrug kom, dit moet prakties raak in my lewe, en dis ons derde punt, ware geloof is wonderlik prakties. Ons belydenis sê dat God vir ons uit louter genade slegs op grond van die verdienste van Christus, vergewing van sondes, ewige geregtigheid en saligheid geskenk het. Sulke groot woorde, maar so ongelooflik. Nou, die ding is, ek kan weet wat dit beteken, he, is kennis. Jesus het vir my sonde gesterf, of vir sonde gesterf, ek weet, hy kom betaal, nee, Jesus kom maak dinge reg tussen ons en God, God sien nie meer my sonde nie, maar hy sien nie, Jesus as hy na ons kyk, aan die een kant sy betaling, sy straf, die straf wat hy gedra het, aan die een kant sy volmaakte lewe, so ons is regverdig gemaak, en daarom is die ewige lewe, ons voorland, ons kan nie daarvoor werk nie, ek kan dit weet met my kop. Vertroue gebeur daar waar ek een verkeerde ding doen, rarig. En dan gaan jammer sê, en David se geloof met Batsheba, het gekom toe hy bely, nee. Probeer het nie wegsteek nie, ek probeer het nie kleiner maak as wat het is nie, waarom nie, want ek is vergewe, ek weet, hy het nie eens vir ander gesterf nie, maar vir my sonde, daarom hoef ek nie my sonde mee weg te steek nie, ek hoef het nie kleiner te probeer maak as wat het is nie, ek hoef nie voor te gee nie, ek kan dit bely, geloof maak van my iemand wat kan jammer sê, geloof in dieselfde asem maak van my iemand wat kan vergewe, jy sien mense wat weet, hy het my vergewe, en wat daarop vertrou, vergewe maklik, want hulle glo in vergifnis met hulle koppe en hulle harte. As jy sukkel om ander mense te vergewe, dan is dit 'n geloofsprobleem, want op 'n manier kry jy die weet dat Jesus sonde vergewe, en die feit dat jy moet vergewe nie by mekaar uit nie, kan jy sien, dis geloofsissue. Vertroue, jy vertrou nie. Geloof maak van my iemand wat kritiek kan vat, waarom? Want ek weet, ek is sondiger as wat ek uit kan droom, maar in en deur Jesus het ek ewige geregtigheid, nie net vergifnis van sonde, ek is reg voor God, wat beteken God is oor my opgewonde, hy is vir my liewer as wat ek ooit kan dink, daarom kan ek luister na kritiek, en ek kan vat wat geldig is en groei, en ek kan dit wat ongeldig is, een kant toeskuif, sonder om daai mense te probeer terugkry, of met hulle lelike negatief te wees, daai kritiek kan my nooit vernietig nie. Ek is nooit verhewe bo kritiek nie, want my geregtigheid is vast en seker in hom. Ek hoef nie meer te verdien my geregtigheid deur 'n goeie lewe te leef nie. Ek lewe 'n goeie lewe in geloof in die geregtigheid wat Jesus vir my verdien het. Sien jy hoe prakties maak dit 'n verskil? En kom ons pas het toe op werk. Geloof maak van my iemand wat hard kan werk, maar ook genoeg kan rus. Die Here kan gehoorsaam as dit kom by rus. Hoekom? Want ek het ewige geregtigheid by hom, so ek werk nie meer vir myself nie. Probeer nie my geregtigheid verdien nie, want myself bewys nie. Ek werk om hom te eer, en soos hy sê, ek moet 'n balans kry tussen werk en rust, dan doen ek dit. Ek kan nie sê, want hy is my geregtigheid. Ek glo dit nie net met my kop nie, maar met my hart, en het vind neerslag in my lewe. Volg jy? Die ware geloof, kop en harts geloof, maak nie van my iemand wat nooit bekommerd is of swaar kry of bang is nie. Die lewe is rof in hierdie stikkende wereld. Dit stikkend as gevolg van ons sonde. Nee? Virusse, diskriminasie, vervolging, onreg, bose, wrede mense, kan ons lewe hier en nou ernstig skade aandoen en bedreig.
Maar die ding is, ons het nou vir Jesus lief, liever as ons eie lewe. Vers 8 en 9 sê, hom het julle lief, van 1 Peter, hom het julle lief, al het julle hom nie gesien nie, maar julle weet die getuienis, hoe julle dit gaan ondersoek, julle weet wat die waarheid is uit opgestaan, al het julle hom nie gesien nie, julle weet dit, deur in hom te glo, al sien julle hom nou nie, het julle reeds deel aan die saligheid wat die einddoel is van julle geloof, en dit vervul julle met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. Julle ouens wat nou vervolg word, skryf Petrus vir die mense, te midde van al die seer en stikkend, as jy jou kop gebruik en jy dink en dit raak jou hart, dan kom daar 'n onuitspreeklike heerlike blydskap in swaar kry. Geloof is so prakties as dit, vriende. Vergewing van sondes, ewige geregtigheid, saligheid, is 'n werklikheid wat hier en nou die lewe oopsluit en van my iemand kan maak wat toegewyd aan Jesus leef en meer soos hy word binne in die slegste omstandighede. Ware geloof, kennis en vertroue wat 'n praktiese verskil maak. Laaste ding, vierde ding, dis 'n gawe en 'n opdrag. Ons belydenis bevestig wat die Bybel op 'n paar plekke sê, as daar staan, ware geloof is nie net kennis nie, ook 'n vaste vertroue, wat die Heilige Gees deur die evangelie in my hart werk. OK? Hierdie geloof, hierdie kennis, hierdie kopdeel wat oorgaan in die diep hartsvertroue, wel, dis alles 'n gawe. En vriende, dit maak geloofsarrogansie, geloofsmeerderwaardigheid verregaande. Ware geloof kan nie neerkyk op ander mense nie, selfs die grootste sondaar mense. Anders is nie ware geloof nie, want geloof is 'n gawe. Geloof is wat waarlik glo, diep gelowige mense sal altyd 'n diep nederigheid aan hulle hê. Altyd in verwondering eintlik oor die feit dat hulle van alle mense deur God begenadig is, gekies is en die gawe van geloof ontvang het. Nooit arrogant asof hulle nou so spesiaal is en hulle self 'n plek by God verdien het nie. Nee, ware geloof is nederig en daarom altyd hoopvol, né? Niemand is onbereikbaar nie, niemand is te ver heen nie. As geloof 'n gawe is, iets wat die Gees in my hart kom werk, dan sal ons hoop vir enigiemand om tot bekering te kom. Die Here het dan vir my gered. OK? Dan staan enigiemand wat hy mos kan kies, wat hy kies 'n kans. Ek kan nie weet wie hy gekies het nie. So ek kan nie op iemand neersien aan nie, maar ek kan ook nooit opgee om die evangelie met mense te deel nie. Wie weet? Dis 'n gawe. Mensig. Dit is ook 'n diep troos. Ons geloof gawe is, en ek glo, kan ek so diep dankbaar en rustig wees, want dan is dit 'n geskenk, nie iets wat ek in myself moet opwerk nie. En wat dan as twyfel kom, wel, dan kan ek mos bidend vra, soos daai pappa by Jesus, wat wou hê dat Jesus sy seun genees, onthou jy Markus 9, wat sê, Jesus sê, as jy glo, wie glo kan alles, dan sê hy, ek glo Here, help my in my twyfel, nee, daai absolute eerlikheid is 'n gawe. Ek kan daarvoor vra, ek kan daarvoor bid, kan vra vir meer. OK. Diep nederigheid wat hierdie waarheid dat dit 'n gawe is, vir ons gee diep hoop, diep troos. En dan net kortliks laaste vir die wat dalk sê, maar ja, ek het nou maar eenmaal nie die gawe nie, so wat kan ek nou maak? Hierdie laaste gedagte. En dit geld ook vir elkeen van ons wanneer twyfelgedagtes kom. Hoe werk die Gees geloof? Wel, dis nie baie magic is, ja, dis op 'n spesifieke manier, dis deur die goeie nuus, deur die evangelie van Jesus. Goeie nuus van Jesus volmaakte lewe in kruisdood en opstanding vir sondaar mense. Kom altyd met hierdie oproep. Glo en jy sal gered word. OK? Dis 'n oproep. OK? Ek basies sê dit, maar gaan kry die feite. Deurdink dit. As jy sukkel, gaan deur luister preke, vra, lees Bybel. OK? Praat. Bid en vra die Heilige Gees om dit in jou hart in te dra. Dis hoe jy dit gehoorsaam. As dit 'n gawe is, dan kan jy dit in elk geval nie self af en aanskakel nie. So jy kan nie sit, verstaan, jy kan nie maar net sit en wag of besluit nie, dalk gaan ek nou glo. Nee. Jy kan nie dit doen nie, maar jy kan luister, jy kan hoor, jy kan dink, jy kan vra, jy kan reageer. Moenie wag nie. Moenie wag met jou twyfel nie, met jou klein geloof nie, moenie wag met jou glad nie geloof nie. Petrus het ons herinner, 1 Petrus, ons het dit nou nie in die begin gelees nie, maar
1 Petrus so nou 1 Petrus 2 vers 6. Ja, 1 Petrus 2 vers 6. Sê hy daar staan in die skrif, kyk, ek lê in Sion hoekklip, uitverkies vir die ereplek. En dis ons Here Jesus Christus, hy is die hoeksteen van ons geloof, van ons kerk, van ons lewe. Uitverkies vir die ereplek, wie in hom glo, word nooit teleurgestel. In hom glo, kennis, weet wie hy is, hulle lewe aan hom toe vertrou, in die praktiese waarheid daarvan leef. Hulle sal nooit teleurgestel word. Mag jy dit beleef. Amen. Kom ons reageer bidend op hierdie waarheid van die Here. O, Here, ons kom net in dankbaarheid vir dit wat ons deur U al saam met baie gelowiges bely oor wat geloof is. Dankie dat ons dit kan sien. Petrus roep ons ook in die oggende as ons saam dit bestudeer daartoe op regte geloof. Dankie dat ons geloof redelik is, dat dit vir 'n deel bestaan uit goed wat ons kan weet en ken. En dat het so prakties is, soos 'n fysiese gebeurtenis. Here Jesus, as jy nie opgestaan het nie, dan is ons geloof waardeloos. Maar omdat jy het, is dit vol waarde. Dankie dat ons dit kan deurdink, dat ons nie ons koppe, ons breins by die deur hoef te los nie. Dankie dat dit ook 'n hartsding is, dat dit ons harte kan raak, hierdie waarheid wat ons deurdink, dat U deur die Gees kom, Heilige Gees, dat U dit vir ons 'n werklikheid maak en vir ons wys hoe om dit toe te pas, hoe om daarin te leef. Dankie dat U ons nie alleen los in dit nie. Dankie dat ons na U toe kan draai as daar twyfel kom, vir U kan vra en vir U kan bid. Help ons om in dit te leef, help ons om dit toe te pas, help ons om mekaar daarin uit te daag, help ons om oop te wees, om vir mekaar te help, om te groei in hierdie waarhede. Here, asseblief, laat dit binne in ons groei en leef. En soos wat ons in die volgende weke dink, deur al die verskillende dele van ons belydenis, help ons om die kern daarvan saam te vat, sien hoe heerlik vry dit ons kan maak, om U te dien en vir U te lewe. Dankie daarvoor, lei ons daarin, ons bid saam, vanavond vir allemaal van wie ons gehoor het, ook in die afkondigings wat dit mee moeilik gaan, swaar gaan, siek is in die tyd. Here, ons bly bid vir die omstandighede waarin ons bevind. Ons bly gelowig vashou aan U en geloof ook onderdanig wees aan ons regering. Al stem ons dalk met baie goed nie saam nie, al het ons baie vrae, lei vir hulle, wil ons bid, so dat dit regtig vir ons deur hierdie tyd kan vat. Ons bid vir ons besorgdheid en bekommernis oor die ekonomie en al die dinge, maar ons bid nie soos mense wat klein gelowig is of ongelowig is nie. Ons het die hoop dat U by ons sal wees, maak nie saak wat nie. Ons hoop is nie dat U noodwendig alles net vinnig gaan beter maak en reg maak nie. Ons hoop is dat U by ons sal wees, maar U was nog altyd vir ons goed in hierdie land. Ons het al deur sulke moeilike en uitdagende goed gekom onder U genadige hand. Asseblief, Here, bly vir ons genadig wees. Ons bid spesifiek vir hulle wat swaar kry onder siektes, soos ons nou gesê het, wat fisies dit aan hulle lywe voel. Here, gee dat hulle ook keer op keer voor U die groot geneesheer sal kom staan, en besef dat U het reeds die grootste wonderwerk, die grootste geneesing gedoen in en deur Jesus, sodat daar vir hulle hoop is wat vir ewig hou, en dat hulle in geloof daarin sal vasgryp, en dat dit hulle ook deur die siekte sal dra, of U nou kom genees, en of U dit nie doen nie, dat hulle hoop in U sal wees, hulle geloof op U gerig sal wees. Dankie dat ons dit kan vra. Here, ons bid vir ons gemeente, ons gemeenskap van gelowiges, dat ons ook later sal deur dink, as ons daarby kom in ons belydenis. Asseblief, Here, hou ons vas in hierdie tyd, so maklik om dat dit uitrafel, so maklik om van mekaar te vergeet en net besig te raak in ons eie klein wêreldjies. Help ons om regtig met mekaar in verbinding te bly en saam met mekaar te leef, mekaar op te soek, mekaar te kontak op al die wonderlike maniere wat U moontlik gemaak het. Lei ons hierin. Ons bid hierdie dinge in die naam van U, ons koning, ons Here, ons verlosser, ons bid tot eer van U naam. Amen. Kom ons loof en prys die Here saam. Ons aanbid die Here in die eerste plek deur te gee. Hierdie is 'n geleentheid om net
op die Here se woord te antwoord, deur vrygewig te wees, geloofsdaad is om geld te kan weggee. So daar is Snapscan en Zapper vir die barmhartigheidsfonds, onthou asseblief ook die bydraes, die maandelikse bydraes net sodat ons werk as gemeente getrou kan doen. As jy wil pause en regtig bidend hierdie gee, doen dit nou, of anders is jy agterna, kan jy ook net die skyfie gebruik, het is agterna ook weer daar. Baie dankie vir die manier waarop mense bydra, vooral ten opsigte van die diakonale hulp. Kom ons antwoord ook deur saam met mekaar te sing. Ons gaan Psalm 91 saam met mekaar sing, vers 1 en vers 8, wie toevlug neem in veiligheid en skuil by die Alhoë, hy word beskadig en beskut, dis geloof, om toevlug te neem in die God wie ons ken, wat ons weet, hy is die ware, die lewende God. Kom ons sing hierdie twee verse met ons hele hart. Ons uitstuur met sy seën in die res van die aand en in hierdie week in as gelowiges. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle almal wees. Amen. Somme weer daai koretjies, seën vir die res van die dag. En vir die aand en vir hierdie week. Ons hoor van julle.